Hi julle, dis Momol. Vandag moet ek 'n koek in mekaar slaan vir een van my beste vriendinne van universiteit se baby shower, baba stort, as ek moet nou moet ordentlik vertaal, maar is eintlik 'n ooievaarsteen. Wat ons gaan maak is wat ek gemaak het is 'n naakte koek met die koek self is soetpatat en lemoen met baie lekker ligte soos 'n rose water, amper soos 'n Turkish delight tipe versiersuiker, sodat jy so lekker Midde-Oosterse tipe smaakie. En waarmee ek dit gaan versier is met tipe van 'n olieverf tipe brush stroke, en dan gaan ek vir julle wys hoe ek dit dan verder met hierdie lint wat ek gisterand gemaak het sodat dit kan begin droog word. So julle kan sien is baie hard. Gaan ek dan bo op plaas en dan hopelik lyk dit super cool. So wat ek gedoen het is ek het, soos julle kan sien, 'n pink, baie sagte pink, 'n baie sagte geel en 'n baie sagte blou. En dan net vir Wuma en 'n bietjie van 'n moderne twist, 'n baie bright geel gemaak. So ek weet nog nie wat die geslag is van die kind nie. So dis hoekom ek maar so half die middelgrond vat hierso en 'n bietjie ietsie van alles insit. Geen pressure op die babatjie om te besluit wat hy wil wees of sy wil wees nie. En so kom ons begin. So wat ek gaan doen is met my ouma se baie mooi ou mes gaan ek nou net hierso 'n dab van die blou begin smeer. En wat ek gaan doen is, ek gaan net so, dat hy so teen 'n angle hierdie die koek opgaan en dan gedink om die stryk dan hierbo te sit. So wat ek gaan doen is, ek gaan net so bietjie brush strokes van hierdie kleur op die koek sit. En sommige sal groot wees, sommige sal kleiner wees. So kom ons gryp van die pink. En nou gaan ons dieselfde doen, maar net so strategieties tussen in die blou. So daar. Omdat die koek so mooi glad is aan hierdie kant, lyk hierdie onevenredigheid hierso nogal interessant en dit maak 'n goeie kontras. So nou gaan ek van die baba geel gebruik. Ek is nou nie heeltemal seker of hierdie gaan werk nie, maar nou hoop ons maar, want ek het nou hierdie verskriklike helder geel ook gemaak om net so 'n bietjie dit 'n punch te gee en ek wil baie min daarvan gebruik. So ek hoop ek duiwel dit nou nie op nie. Ek moes eintlik hierdie getoets het vir die eind, maar meeste van my koeke is maar 'n test drive, kyk hoe ver kom ek.
nog zo één of twee keer in zetten. Hier. Daar. Zo, wat ik nu zal doen is, ik zal niet picky. Kijk waar dat plekjes is wat lijkt of het nog van die andere kleuren nodig heeft. En dan het opvallen. Okay.